Volgende op Mooiloop. Ons kuier in die pragtige brede riviervallei saam met akteur Tertius Meintjes. Ons ry in 'n 1924 Chevy, besoek die kleinste museum in die land. Kyk rond in 'n kaasfabriek, eet heerlike gemmerpudding in Happy Valley. Baie lekker hoor. En ons ontdek aspirant akteurs met hoop talent. Vrydag aand om 7:00 uur.